wat jou 'n bietjie buite jou gemaksone plaas, soos om te bungee jump. Wat ek net hoor, watter een van julle, tannie Alma, wanneer laas het tannie gebungee jump? Wie het iets anderster gedoen wat jy so bietjie, jy weet net so bietjie oor die, net so bietjie laat voel man, jy's 'n bietjie spanningsvol. Soos miskien as jy nou op 'n hoë gebou staan en jy kyk af, nê, of jy's op 'n plek waar jy so half afloer of jy kyk af en dan dink jy net so 'n ding, daar's mos hierdie gevoel aan jou so 'n bietjie spanning voordat jy nou iets doen wat jy lanklaas gedoen het. Ek weet nie, dalk is baie spanningsvol. Party van julle moet trappe klim. En die handreling vashou as jy bo 'n stel trappe is en jy moet by die hand. Dis daai gevoel, nê? Nee, dis daai gevoel. Ek het saam met die kinders hierdie vakansie 'n bietjie op die Malle Mele se speelritte gaan ry daar by die see en dit was daai gevoel, nê? Nee, so jy sit in een van daai dinge wat so heavy in die rondte draai en oplig en so en dan net voordat daai ding begin. As jy nou nie presies seker waarvoor het jy jouself ingelaat nie, en jy kan ook nie noodwendig nou daar uitkom nie, so jy het hierdie gevoel van antisipasie, soos of as jy in 'n klein vliegtuigie vlieg, en die vliegtuigie maak so dan, so, of net voordat hy opstyg, of net voordat jy by iets afspring, nie, net daai gevoel van net voor hy iets doen. Dit het 'n bietjie vir my so gevoel maandag, toe hulle nou moes aankondig wie die nuwe ANC president gaan wees. Ek het daar voor die TV gesit met daai gevoel, van wie gaan nou die nuwe president wees van die ANC en waarskynlik die land, so die hele tyd so gekyk op die televisie, daai antisipasie gevoel, nou daai antisipasie gevoel, daai gevoel van asem opbou, daai gevoel van bietjie spanning, van uitsien, van hier kom nou iets wat jy nie presies seker is, wat dit aan jou gaan doen nie. In die Bybel is dit Advent, Advent is die gevoel van hier kom iets, hierdie vooroorleen, hierdie net voordat dit begin. Hier kom iets wat ek nie presies seker is nie, maar ek is so bietjie, hou so bietjie asem op, ek staan so bietjie reg. Dit is Advent. En die grootste persoon in die Bybel, wat die gevoel van Advent by mense wou skep, was Johannes die Doper. So Johannes die Doper was die ou wat mense wou vertel, hier gaan iets gebeur, jy gaan nou hier afgaan, jy gaan nou, hier kom iets wat alles gaan verander, jy moet jou asem ophou, jy gaan kom. Nou party mense het die gevoel gekry en om geglo en ander het nie, hulle het gemis. Maar Johannes die Doper is die een wat vir ons daai selfde gevoel gee oor Advent. Nou, daar's baie plekke om oor Johannes die Doper te lees. En doen jouself eintlik die guns en gaan lees van die tekste in Johannes of in Lukas of in Matteus oor Johannes die Doper en sy lewe. Ons gaan net 'n kort stukkie lees verder in hoofstuk 1 van Johannes vanoggend vanaf vers 19 oor Johannes die Doper. Daar staan: die Jode het priesters en leviete van Jerusalem af na Johannes toe gestuur om hom te vra, wie is jy? Toe het hy hierdie getuienis afgelê en dit duidelik en ondubbelsinnig gestel en openlik verklaar, ek is nie die Christus nie. Hulle vra hom toe, nou wie is jy dan, as jy nou nie die Christus is nie? Is jy Elia, die profeet? Nee, ek is nie. Is jy dan 'n profeet? Nee, te geantwoord. Nou maar wie is jy dan? Ons moet 'n antwoord gaan gee aan die wat ons gestuur het, sê hulle vir hom. Wat jy oor jouself te sê het, hy antwoord toe. Ek is die een wat in die woestyn roep, maak die pad vir die Here gereed, maak dit reguit. Dit is soos profeet Jesaja gesê het, daar was fariseërs onder die wat gestuur is. En hulle het vir hom gevra, nou maar waarom doop jy dan as jy nie die Christus is nie, en ook nie Elia is nie, en ook nie 'n profeet is nie. Johannes het hulle geantwoord, ek doop met water, maar tussen julle staan daar iemand vir wie julle nie ken nie. En dit is hy wat na my kom, wie se skoene ek nie eers werd is om los te maak. Dit het oorkant die Jordaan in Betanië gebeur,
waar Johannes bezig was om te doop. Tot zover. So wie was Johannes die dooper? Jesus het gesê, daar is nie iemand groter as Johannes die dooper. Jesus het dit gesê. Is nie iemand groter as Johannes die dooper nie. Hy het gesê, hy is meer as 'n profeet, het Jesus gesê. Johannes die dooper was 'n sterk leier, hy was 'n bekende persoon, hy het waarskynlik, as ons lees selfs buite Bybelse bronne, sê vir ons, maar Johannes, sy volgelinge het van reg oor die hele, wat wil nou sê, Afrika, maar daai dele in die Midde-Ooste en so, buitekant Israel, het die mense gekom om na Johannes te luister. So die mense wat hom gevolg het, was nie net die Jode nie, het was baie wyer as dit. Selfs toe Jesus se bediening en sy bediening langs mekaar begin loop het in die tyd wat ons nou lees, het mense nog na Johannes kom luister. En soos ek nou gesê het, van Johannes se bekendste woorde is in Johannes 3 vers 30, waar Johannes sê, maar ek is eintlik nie iemand nie, Jesus moet meer wees, ek moet minder wees. So een man met karakter, een man wat opgestaan het vir wat reg is, dis hoekom hy uiteindelik dood is, omdat hy teen Herodes Antipas sy huwelik met sy broers en suster beklei het in die openbaar, en toe het die hom sommer daar vasgevat een aand by 'n partytjie. En Jesus was baie ontsteld daaroor, maar Johannes was iemand wat opgestaan het vir dit waarin hy glo, 'n sterk mens. En wat het hy kon verkondig? Hy het basis van die mense kom sê, bekeer jou. En bekeer jou het beteken, verander jouself, kry jouself reg. Bely die dinge in jou lewe wat jy nou moet bely, want ek sê nou vir julle, en hier is die adventsgevoel, daar is iemand op pad, en dis die Messias. Die Messias kom, kry jouself reg. En dit is wat gebeur het met Johannes, hy het vir mense gesê, bekeer jou, kry jouself reg, bely wat jy moet bely, maak jouself skoon en rein, en dan het hy hulle gedoop met water, wat 'n soort van 'n ritueel was om te sê, maar ek het myself nou bely, ek het myself skoon gemaak, ek het myself gewas, so dan kom jy nou ander kant die doop uit, en dan staan jy nou daar, en dan sê Johannes vir jou, dit is nou, jy is nou reg, dit is nou net die begin hierdie, wees nou reg om te spring, nee, want Jesus kom, wees reg, kom Jesus. En dan het mense my gevra, so wat jou werk, sê my werk, my boodskap is net om die mense reg te kry, om die pad reg te kry, soos wat Jesaja gesê het, vir Jesus' koms. Ek kry alles reg, sodat wanneer Jesus kom, dan is alles gereed vir die Messias om te kom. Nou Jesus en Johannes het 'n baie nabye band gehad met mekaar. As jy gaan lees in Lukas, dan sien jy amper Johannes se geboorte en sy familiegeskiedenis en sy ma en Maria en Jesus se geboortegeskiedenis loop so half parallel in Lukas, dieselfde tipe gedigte, dieselfde verhaal. Hulle het dieselfde tipe families gehad. Hulle was familieverband, nee? Hulle was familie van mekaar. Was naby aan Jesus. Hy pad vir Jesus reg gemaak. Maar daar's een ding wat mense dikwels nie mooi verstaan van Johannes die Doper nie. Johannes die Doper was vreemd. Hy was hoogs vreemd, Johannes die Doper. Johannes die Doper, sê ek nou vir jou, sal enige een wat in hierdie kerk sit vandag nie geglo het nie. Ons sal allemaal gedink het die man is van sy kop af. Hoekom? Want hy bly daar in die woestyn. En hy sê die Messias kom. Wie is die man? Wie is hierdie ou? Hy is daar in die woestyn, hy bly daar in die woestyn. Vreemde, vreemde, vreemde man. Weet nie wie van julle het gesien hoe die Boesmans hierdie afgelope tyd daar voor die Unie gebou is sit nie. Die Khoisan. Die Boesmans. Nou die Boesmans is hier want hulle wil graag hê die regering moet hulle erken as 'n volk. Op hulle eie. So die manne sit daar voor die Unie geboue, en die Boesmans is eintlik die naaste wat ek en jy het aan 'n beeld van mense wat nog in die veld bly.
wat nog veldklere dra, wat nog jag, wat nog eet, wat uit die veld uitkom, wat nog daar lewe in die woestyn, en wat eenkant is en so. So die Boesmans is baie naaste aan wie Johannes was. So Johannes, die doper, was eindelijk maar Johannes, die Boesman. Hy was die ou wat kameelhaar kleren gedra het, wat springkane geëet het, wat die jening daar in die veld gebruik het om vanaf te leef, en na iwester gestaan en profiteer het oor een of ander iemand wat van God afkom, en dan die mense, in die, ek weet nie wat hulle die water in die woestyn gekry nie, maar hulle het die mense daar in die woestyn in die water gedoop. Een vreemde verskynsel, een ongewone mens, vir alle praktiese doeleindes, soos die Boesmans voor die Unie gebouwe, waar die regering in elk geval nie ernstig opneem. En dit is die story van Johannes die Doper. Johannes die Doper is hierdie karakter in Advent, wat vir ons een ding leer oor Kersfees. Jy sien, want hoe vier ek en jy elke jaar Kersfees? Ons doen dit dikwels maar uit die gewone uit, soos wat ons het altyd doen. Ons koop die geskenke en ons laan die boompie op en ons sit die liggies reg en ons nooi die familie wat ons nie eindelijk wil nooi nie, weet. En die familie wat ons wil nooi en ons maak kos en ons maak die persente oop en ons doen die kersding en ons kom kerk toe en ons gaan, as ons by die see is, dan gaan ons na vreemde dominee luister en ons kersdag kerk toe en dan is kersfees. Maar is eindelijk so ironies, want kersfees is die fees van die ongewone. Kersfees is die fees van die ongewone. En Johannes die Doper is die een wat die toneel open vir die fees van die ongewone. Hoekom? Hy doen alles anister as wat elke liewe godsdienstige leier van sy tyd gedink het, dit moet bee. So kom hulle daar in die woestyn, hulle het nog hoor een klomp mense gaan soen toe. So nou het iemand hulle gestuur om hom te gaan vra, wie is jy? Wat maak jy hierso? Wie dink jy is jy? Hulle het waarschijnlijk teruggegaan en gedink, nee, die ou is een om ons sy kop af. Het is ongewoon, waar het jy nou gehoor, God gaan nou iemand stuur, met kameelhare in die woestyn, om te sê, Jesus kom, die een wat die hele Ou Testament verwag. En dan kom Jesus in een klein dorpie, in een krib. Het is in een klomp diere. Hy was daar in een klein huisie. Ongewoon. En dan kom hy uit die geslag uit van David. Hy het een ongewone geslagsregister. Vol die name van vrouwe en mense wat buitenkant Israel is. Ongewoon. En dan het hy hierdie ongewone agenda, wat niemand verwag het nie. Hy gaan sit nie op die troon en jaag die Romeinse ouwens huis toe en laat Israel weer bo kom nie. Hy spandeer sy tyd met ongewone mense, soos tollenaars en prostitute, in ongewone omstandighede, met 'n ongewone bediening, wat geen mens verwag het nie. Dit is Kersfees. Kersfees is die fees van die ongewone. En Johannes die Boesman is die eerste karakter in die verhaal wat vir ons waarskie om te sê, hier kom iets waarvoor jy nie weet wat vir jou wag as jy hier afspring of hier afglij of hierdie ongewone, ongemaklike ding van Advent, wat in jou binneste leef, beleef. Jy sien, baie mense het daai tyd Kersfees gemis, omdat hulle gedink het, die story van Kersfees sal op 'n gewone manier kom, deur die gewone maniere van die godsdienstige leiers van die tyd, deur die gewone maniere wat hulle gedink het, God werk, deur die gewone maniere wat hulle gedink het, die
politiek in die land, en wie ons as 'n volk is, en alles wat ons moet wees, gaan gebeur. So hulle het gesit en kyk hier, vir die gewone, en toe mis hulle dit, want die hele tyd was God hier met die ongewone besig. So Kersfees, kan baie keer al vier jy die boom, en al pak jy die geskenke uit, en al nooi jy die familie, kan jy dit mis. Jy kan mis waar dit eintlik gaan, want wat jy moet sien gebeur, waar jy dit dikwels nie verwag nie. So mag jy Kersfees nie mis nie, deur die ongewone fees te vier. Amen. Here, ons sê vir jy dankie vir 'n wonderlike verhaal oor jy vriend Johannes die Doper. Die een wat in die woestyn gebly het, sprinkane geëet het. Die een wat jy gebruik het, soos wat jy dikwels in die Bybel doen, die ongewone een. Die een wat niemand gedink het nie. Nie die dominee nie, nie die kerkraad nie, nie die ouderling nie. Die een wat vreemd is. Here, ons sien met 'n verwagting uit na môre, as ons Kersfees vier. Ons voel soos asof ons staan voor die begin van 'n malle mele rit of 'n hoë gebou of 'n tou in ons voete as ons moet spring. Daai antisipasie, daai asemophou moment vir Kersfees. En ons wil bid, Here, dat U ons help om dit te sien, om dit nie te mis nie. Kersfees is maar net gewoon geby ons gaan nie, maar dat ons iewers ter U vind vandag en môre in ongewone plekke, op ongewone maniere. En kan sê, maar hier het die Here met my gepraat oor Kersfees. Ons bid vir mekaar in die tyd, vir liefde. Ons bid vir families, ons bid vir mense, baie mense wat op paaie is, of wat reis, of op vakantie is. Hou allemaal veilig in die hand. Amen.